Good morning. I once again greet you in the wonderful name of Jesus. Today's message will be in Afrikaans. We've got some very good friends from Cathcart, Ian and Helena Barnard, and Helena and Ian had an experience at the bank the other day and some lessons the Lord wanted them to go through. And she shared it with me in Afrikaans, so she afterwards translated it into English, and when I wanted to send it out, it says it's too long. It doesn't want to send, so I don't want to disappoint anybody. I'm going to send the Afrikaans version. Sorry about the English-speaking people who cannot understand Afrikaans, but the Lord willing, Friday's message will be in English again. So do enjoy what she has to share with us, and God bless. Hallo, goeiemôre julle. Ek weet die boodskap is nou in Afrikaans, maar ek sal dit later translate na Engels toe en dit uittik vir hulle wat nie Afrikaans kan verstaan nie. I will type out the translation later today and also post it with this audio. I just wanted to come on here while we're driving to town and just speak from my heart as I am thinking of something. Ons ry nou dorp toe en ons was gister in die dorp, maar ons moes in 'n ry staan om by 'n bank in te kom. En ek was al klaar bietjie omgekrap omdat ons onnodiglik in die ry staan, want die rede hoekom ons bank toe gaan is omdat iemand by die bank opgemors het. My man het gebel oor die telefoon en die persoon het opgemors en nie gedoen wat hy wou gehad het nie, maar die teenoorgestelde gedoen. En nou sit ons in die betalje om kaarte geactiveer te kry, sodat ons dit kan gebruik. En die bank was, elke keer wat ons gegaan het, seker 2-3 keer wat ons wou gegaan het, was die bank toe. En elke keer is dit 'n geryery, elke keer is dit, jy weet of hy oop gaan wees en of hy toe gaan wees nie, want as jy bel, dan sê hulle hy's oop, maar as jy gaan, as jy ry, dan is hy toe. Maar in elk geval, gister toe ons nou weer inry, toe sien ons ek hulle is oop. En toe ons nou in die ry gaan val toe, hoor ons nie, ons gaan omtrent 3 ure daar buite in die koue staan, waar daar nie eens 'n sonliggie skyn nie. En dis koud, dis winter. En geen wonder die mense sit en snyf nie, want hulle moet in die koue staan buitekant, wat onmiddellik jou neus laat loop, in daai koue, want daar's nie eens 'n sonliggie daar nie. Maar in elk geval, dis nou hoe dit is. Nou, maar, wat is my punt nou? Dit is nou die tyd waarin ons is, nee? Dinge gebeur, wat nie jou skuld is nie, onregverdige dinge gebeur, onnodige dinge gebeur, ander mense maak foute, en dan bring hulle jou in die betalje in. Dan staan jy nou in die ry, jy moet oor en weer ry en ry, ekstra uitgawes aangaan met die geryery, ekstra tyd wat gemors word met die geryery, en dit alles veroorsaak frustrasie, dit krap aan die vlees, die flesh, en dis sulke tye, soos gister nou, wat ek in die ry staan, toe ons nou in die lange ry gaan staan, wat 'n hele blok lank is, van die hoek tot die ander hoek, amper tot by die ander hoek. Maar soos wat jy inval, val al klaar mense agter jou ook in. Dis hoeveel mense nou by die bank gehelp moet word, en daar's net een bank, want die ander een het hulle nou al klaar toegemaak, sommige getrek, heeltemal toegemaak, bokse en al, hy's leeg. Hoekom weet ons nie, want ek meen, hoe een ou branche, een ou takkie nou almal gaan help nie, waar altyd 2 was nie, maar nou ja, ons moet seker maar van bank verwissel en verander, en nog 'n rekening oopmaak, en nog in 'n ander queue ook nog eventually gaan staan, om nou maar seker vir my ook 'n rekening oop te maak, dat ons ten minste 'n bietjie speling het. Maar in elk geval, soos, toe ons nou in die ry val, toe draai die voorste persoon wat reeds in die ry gestaan het na ons toe en sê, maar daar staan nou nog 2 ander agter hom, tussen ons en hom, wat nou nie daar staan nie, maar ons moet net weet, daar staan nog 2 mense tussen ons. En toe, onmiddellik, toes ek nou rude en unkind, en ek sê, nee, no ways, as daar mense hier so staan, moet hulle fisies self hier staan in die koue, hulle moet hier in die ry staan, self, op hulle eie houtjie moet hulle hier staan. As ons daarvoor by die deur kom, wil ek nie hoor, daar is nou 5 of 10 nog, wat voor ons daar moet ingaan, en dan kom hulle van heide en verre, waar hulle in die lekker sonnetjie gestaan het, en dan kom hulle nou om voor te skiet en in te kom nie, nee, dan moet hulle self hier so staan. Maar het my nie lang gevat nie, toe voel ek by myself, nou voel ek baie sleg, en ek voel glad nie lekker nie, want
toe ek het toe al klaar geweet, ek was nou baie ongeskik en lelik. Want ek meen, dit is so koud. Wie sal nou nie in die sonnetjie gaan staan? En ek sê vir die man, as dit jou vrou is, of jou suster, of jou broer is, by all means, laat hulle in die sonnetjie staan, want jy staan nie, maar as dit strangers is, no ways, die strangers moet self hier kom staan in hierdie koue ry, en hier kom staan op hulle voete en wag, want net soos al die ander, net soos almal van ons. En my man het vorentoe gegaan om te gaan hoor hoe lank hierdie ry omtrent sal wees, en hoe lank die storie gaan wees, en hulle het hom laat weet, seker omtrent 3 ure nog. Toe sê hy, no ways, dan kom ons maar eerder vanoggend. Dan kom ons maar eerder vanoggend vroeg ingery, dat ons van die voorstes is wat voor in die ry is, wat daar sal staan. Maar ons gaan nie vir 3 ure in die koue staan nie. En so loop ons toe in ons ry toe nou. Maar soos ek toe nou, voel ek nog steeds sleg, en ek voel toe nou nog steeds sleg. En ek voel al hoe slegter, want ek weet toe nou, ek het nou regtig uit die vlees uit, uit die flesh uit, het ek nou gereageer. Ek was ongeduldig, ek was unkind, ek was rude geweest, onvriendelik, en dit is nie Christus nie. Dit is nie die mind van Christus nie, dit is nie die hart van Christus, ook nie die Heilige Gees nie. En ek het uit my eie vlees uit, wat ongeduldig gefrustreerd is, het ek gereageer, en dis nie, dit is nie Christus nie. So ek het sleg gevoel, en elke keer wat ek gaan, en ek is op Facebook, en op die internet, ek lees mooi gebede, en goeders, dan voel ek by myself, dit krap, jy weet, dit krap nog aan my. En dan lees ek die gebede, soos vanoggend nou, lees ek die gebede, Here seën my, geef vir my genade vandag. En onmiddellik, toe dink ek, hoe kan ek nou vir die Here vra om my te seën en vir my genade te wys, as ek gister so lelik was? As ek gister so lelik was met 'n ander man voor my, en as ek nie genade gewys het nie, as ek nie genadig was nie, en nie genade gewys het aan die ander tweekies wat nou miskien in die son, ek weet nie waar hulle was nie, maar miskien het hulle kos gaan koop, want miskien was hulle honger en kos gaan koop, miskien het hulle in die son gestaan, miskien het hulle in die kar gesit, want hulle is ou mense, ek weet nie wie dit is nie gesien nie, weet nie wie hulle is nie, maar daar kan baie redes wees, hoekom hulle nie in die ry gestaan het daar nie. En nou elke keer dan lees ek hierdie gebede, Here seën my, gee my genade, maak my 'n beker vol liefde, en dan dink ek, maar ek kan nie eers dit bid en vra vir die Here nie, want ek was so lelik gister gewees. En onmiddellik kom die Heilige Gees en hy sê vir my, maar vra vergifnis. Kan julle nou glo mense, dat ek toe nou, ek het vir die Here gesê, ek is jammer, omdat ek lelik was met die man, ek is jammer dat ek so ongeskik was, en ek is jammer dat ek so lelik was. Want ek sê mos nou vir hom hoe ek voel, want ek voel dit, ek het berou, en ek voel sleg, ek voel condemned, ek voel accused, ek voel convicted, en dit ry my nou, jy weet, dit ry my nou, dat ek so lelik was, en ek kan dit amper nie glo nie, hoe kan ek so lelik wees nie, met 'n vreemde man voor my nie, hoe het daai woorde ooit oor my lippe gekom, en opgekom in my binneste, dit is net, hoe is dit moontlik nie, maar dit het gebeur. Dit is nou kort van draadgheid, want al hierdie frustrasie en ongeduld, en al die frustrasie wat opbou, een na die ander, en dan een van die tyd, dan kom dit nou uit, jy weet. In elk geval, maar dit was nie reg nie, dit is nie reg nie. In hierdie tyd moet ons nou verdraagsaam wees, in hierdie tyd moet ons nou geduldig wees, in hierdie tyd moet ons nou regtig patiently endure, ons moet patiently endure. Maar prys die Here, hy wys vir ons waar ons nog nie dood is nie, want wanneer ons eie ek, die eie vlees nog so regop staan, en wil skop, wanneer ons eie ek, die eie vlees soos 'n perd wil regop staan op die agterbome en wil skop, dan beteken dat ons is nog nie ingetem nie, ons is nog nie tame nie, ons is nog nie, die vlees is nog nie onder beheer nie, ons is nog nie submitted en surrender tot die Heilige Gees 100% nie, en hy wil ons 100% hê, hy wil ons volle mind, volle hart, volle verstand, volle siel, al ons krag hê. Hy sê ons moet hom lief hê met ons hele mind, met ons hele verstand, met ons al ons krag, met ons hele hart, met ons hele siel. Nou dit beteken 'n submissive wees om oorgegee te wees aan hom. Totale al 100% oorgegee, dat die vlees nie meer opstaan en skop nie meer regop kom nie. Nou ek hou van, Zuki het eendag gesê, don't worry, it's just the old donkey in the person that isn't dead yet. It's the flesh that is still kicking. It is the donkey, the old donkey that is still kicking, that is not dead yet.
So soms dan dink ons, jy weet, maar ons sal, ek weet nie, ek dink, die vlees sal seker altyd daar wees. Een of ander manier, gaan iets om trigger, en dan gaan hy wil regop staan en wil iets sê. So ons moet gedierig deur, is dit hierdie stryd tussen die vlees en die gees van God, die vlees en die gees van God, die vlees wat wil lewe soos hy wil, en dan die gees wat vir ons wil lei en berig, wat Christus wil hê, wat die Heilige Gees vir ons lei, wat hy wil vir ons wys, waar ons nog moet surrender en waar ons nog swak is in die vlees. Maar in elk geval, dis hierdie stryd, en vanoggend ook die mooi gebed wat ek sien op Facebook wil sit, Here seën my, wees my genadig, maak my bekertjie vol liefde. Toe dink ek, hoe kan ek dit vra en verwag van die Here, as ek nou so lelik was, en onmiddellik, sê die Heilige Gees, maar vra die Here vir vergifnis, en dan vergewe jouself ook, want jy weet, as jy die Here, as jy die Vader God vra vir vergifnis, dan vergewe hy jou, en al jou sondes is al reeds vergewe, deur Christus se bloed, nou moet jy jouself ook vergewe, maar bid, ook vir die genesing van daai man se hart en siel, dat die Here hom ook sal genees van die seer, want wanneer iemand lelik is met iemand, dan kry daai ene ook seer in hulle binneste, want niemand verdien om ongeskik of rude of lelik geantwoord te word nie, wanneer hulle probeer goed doen nie, en probeer om 'n goeie ding te doen nie, hy het maar net probeer om te sê, daar staan nog 2 mense agter ons, tussen ons moet net weet, wanneer ons daarvoor by die deur kom. Maar in elk geval, ek het toe nou die Here vergifnis gevra, vir die Vader vergifnis gevra, en vir myself gesê, die Here het my klaar vergewe, nou moet ek my vergewe, en ek het gevra die Here hom genees, sy hart, sy siel genees van die seer einde wat ek hom gegee het, en dat hy hom ook understanding sal gee, en vir my ook understanding, vir my ook sy help om myself te vergewe. Maar terwyl ons nou ry bank toe nou vanoggend, te dink, kom die gedagte by my op, is dit nie nou net te snaaks, nee? Ons kan hoeveel goeie dinge doen in hierdie lewe, vir mense is bless met dit en dat, en dit en dat, en goeie goeders doen aan mense, en goeie dinge doen, maar laat jy nou so, jou kontrol verloor, net een keer, dan ry die jou duiwel, dan ry hy vir jou, dan ry hy jou, en hy condemn jou, en hy accuse jou, hy sê nie vir jou wat jy goed gedoen het in die weekie, hy sê nie vir jou, daad jy dit gedoen wonderlik, of daad jy dit gedoen wonderlik, en die Here sê het ook nie vir jou nie, want ons moet nie onsself prys nie, en die Here gaan nie onsself prys nie, want het gaan nie oor onsself nie, nee, ons doen dit vir die Here, en ons leef vir die Here. Maar nou kom die ou duiwel, en hy condemn en accuse, dat ons nie eers die seëninge van God kan geniet nie, dat ons nie eers van God die vrymoedigheid het om vir God te vra, Here, seën ons en bless my op vandag nie. Want al wat nou in my kop is die sleg wat ek gedoen het en lelik ek was. Maar ek het al vergifnis gevra. Dis nou hoe die duiwel kom en accuse, en dan beroof hy ons van ander seëninge, wat ons vir die Here mag vra, wat ons maar kan kry, en wat ons mag vra. En is asof die Heilige Gees nou in my gedagtes vir my sê, as jy nou al die goeie goed wat jy gedoen het, nou in 'n weegskaal sit, en al die slegte goed waar jy jou vlees nou gereageer het, waar jou vlees opgestaan het nou in 'n ding sit, dan miskien sou jou goeie dinge nou swaarder geweeg het, as die vlees wat opgestaan het. Maar dis nie hoe God daar kyk nie, hy kyk nie so daarna nie. Al wat God sien is, ons sondes is vergewe deur die bloed van Jesus Christus, ons is in Christus, die righteousness of God, en hy kyk nie nou hoeveel goed doen ons en hoeveel sleg doen ons, want ons sondes is vergewe in Christus. Ons is die righteousness of Christ. En as God nie eers so kyk, en jou goeie goed opweeg, teen jou slegte goed nie, wie is ons nou? Wie is ons nou om so daarna te kyk? Maar nou nie dat ek so daarna gekyk, maar hy probeer 'n punt vir my wys. Hy probeer vir my wys, dat ons goeie goed mag miskien baie swaarder weeg as die slegte goed waar die vlees opgestaan het, maar die duiwel sal altyd kom as die accuser, en hy sal vir jou so swaar maak, hy sal jou so swaarmoedig laat voel, hy sal die heaviness op jou skouers sit om jou so swaar te laat voel, dat jou hele, daai kant van die maatstaf sal tot onder sink, as daar nie 'n gat, as daar nie 'n bottom was, sou hy jou tot heel onder getrek het, en gewig op jou gesit het vir daai ding, wat jy verkeerd gedoen het. Alhoewel jy goeie goed gedoen het en het swaarder weeg, sal hy vir jou heavy maak, en hy sal vir jou accuse, hy sal vir jou condemn, en vir jou ry, so ver as wat hy kan, hoe ver hy kan. Maar ons moet begin verstaan, dat as die Here ons vergewe het, is ons vergewe. As ons met die Vader gepraat het,
en vergifnis gevra het, en selfs healing gevra het vir die ander ou en vir onsself, en understanding en vrede gevra het vir die ander ou en vir onsself, dan moet ons ook onsself vergewe, ons moet ook onsself kan vergewe. Hierdie ding dat ons nie onsself kan vergewe is 'n ding. As ons 'n ander ou, weet julle wat, ander mense het my al baie slegter hanteer as wat ek nou gister my meer, of nie my meer, my geduld verloor het. Ek nou gister my geduld verloor, ek was onmiddellik gefrustreerd en onmiddellik my geduld verloor daar, nee. Ek het nou nie op jou geskree nie, ek het net vir hom gesê, baie ernstig, baie strikt gesê, dit werk nie so nie. Maar in elk geval, weet julle wat, baie mense in my lewe het my al so sleg hanteer, ek het hulle almal vergewe, maar ek kan nie eers myself vergewe nie, nou wat sê dit? Wat is dit? Ek vra nou vir julle, want as God ons kan vergewe, en ons kan ander mense wat ons sleg hanteer het, hard hanteer het, bad hanteer het, vergewe, dan kan ons mos onsself ook vergewe. Dan moet ons mos nou onsself ook kan vergewe. So mag die Here regtig waar crisis wees op ons, op sy body, tot my ook, en ek vra dit met my hele hart nou, en vir ons help om onsself ook te vergewe. As daar enige iemand is wat vanoggend sukkel, om hulle self te vergewe in Christus, en jy het hoeveel mense al in jou lewe vergewe, en Vader God het jou al hoeveel maal vergewe vir dieselfde ding wat jy oor en oor vir hom vra, ek is jammer, vergewe my. Hy het jou klaar vergewe, my liewe kind. Kind van God, hy het jou klaar vergewe. Nou vergewe nou jouself. So Vader, ek vra vir jou in die naam van Jesus Christus, elkeen wat sukkel met selfverwyd, wat nie homself of haarself kan vergewe nie, vir dinge wat hulle gesê het, vir dinge wat hulle gedoen het. Vader, wees gracious en genadig oor hulle, en stort nou die genade in hulle hart om hulle self te kan vergewe. Geef hulle daai wat hulle nodig het nou, die vrede van God, laat dit op hulle verstand en op hulle hart kom, en laat hulle self ook vergewe. Ja, ons is nie perfect nie, dis hoekom ons Jesus nodig gehad het, die Savior. Ons het 'n Savior nodig, ons het die bloed van Christus nodig om ons skoon te was en te reinig. En die Here het klaar gedoen. So Here Jesus, kom nou met die bloed en was ons skoon. Was elkeen van ons wat met selfverwyd sit vanoggend, wat ons self nie kan vergewe nie, was ons nou skoon. En vergewe ons nou vir al ons sondes en maak ons skoon. En vat nou hierdie selfverwyd uit ons uit, was ons skoon van die selfverwyd ook, van jou aardige gevoel, die slegte gevoel. En genees nou ons harte ook, en vir almal van hulle, aan wie ons unkind was en rood was, maak hulle harte ook skoon. Vergewe hulle harte ook, as hulle enige verwyte het teenoor ons. Was hulle ook nou skoon, van al die onvergewingsgesindheid. En laat hulle ons vergewe. Werk in hulle harte ook om ons te vergewe, vir ons roetnis en ongeduld, toe ons so lelik was met hulle. So Vader, ons vra nou, dat die daai mense sal help, en hulle sal vergewe, en dat hulle sal help om ons te vergewe, en dat jy ook vir ons nou sal vergewe, en ons ook nou sal help om onsself te vergewe. Vat selfverwyd weg, onvergifnis weg, vat haat weg. En help vir ons in hierdie tyd, waarin ons almal is wêreldwyd, om geduldig te wees en patiently te endure, om kind te wees, om eerder 'n adventure te maak uit 'n ding uit, as ons in 'n ry moet gaan staan, om 'n adventure daarvan te maak, en die koninkryk af te bid. En vanoggend as ons nou in die ry gaan staan, Vader God, dan vra ek regtig uit my hele hart uit, wees ons almal genadig in daai ry. In elke ry, waarever daar 'n ry is, by 'n poskantoor of 'n bank, of in 'n grocery store of waarever, wees ons almal wêreldwyd genadig, om die koninkryk af te bid. Laat die koninkryk afkom, in elke ry waar daar iemand vandag in 'n reis waar daar 'n reis, laat die koninkryk kom, genees mense, maak mense vry, vul mense se harte met liefde en kindness met mekaar, laat daar kindness en liefde oor die monde kom, en die aksies en die gedrag uitkom. Ons vra vir hom ons aan te raak, en sommer revival, vandag in elke ry, stuur revival uit in elke ry, laat revival in elke ry uitbreek, in elke ry waar daar 'n ry is vandag, in die hele wêreld, laat revival uitbreek in die koninkryk kom, mense genees word, mense gevul word met die Heilige Gees op mense kom, en haar liefde betoon word, en kindness betoon word, en laat die liefde regeer, dat die Gees daar wees, dat die presence neerkom en afkom op elke ry en persoon in elke ry, en laat die koninkryk kom. Ek vra dit vanoggend vir U, in Jesus Christus naam, en dankie Vader God, breek die koue in ons harte, breek die selfverwyd, sny nou af van elke hart af wat selfverwyd het, uit my hart, van my hart af, en ook van die ander mense se hart af, en sny onvergifnis gesit het en haat, ook van mense se hart af, wat al daarmee sukkel vandag en sit. Ons vra die vergifnis en die genesing, op elke hart,
ons eie sinne en ook die ander mense sinne vir wie ons seer gemaak het. Dankie Vader. Ons vra dit nou en ons gee dit vir en ek sê vir dankie vir die vrede wat nou op ons kom, wat nou van ons besit neem en wat nou op ons harte en minds kom. Dankie Vader God. Gee ons die genade en nou kan ek u vra, seën ons vandag met u genade en die liefde in ons harte en in ons lewens. En op almal wat ons vandag gaan ontmoet, strangers ook, seën ons en hulle, die strangers ook, met u genade vandag en die liefde in hulle harte en minds. En beskerm ons, Abba Vader, beskerm ons Heilige Gees, Here Jesus, met die bloed van Jesus Christus oor ons minds, oor ons hele self. Anoint ons nou met die Heilige Gees, elke ene van ons wat in 'n ry moet gaan staan vandag. Vader, anoint ons met die Heilige Gees, en met die bloed van Jesus Christus, surround ons met die engele, dat die koninkryk kom, beskerm ons teen versoekinge, verlos ons van die bose, in Jesus Christus, want aan u behoort die koninkryk, en die krag en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Onse Vader, ons sê vir u dankie, in Jesus Christus naam. Amen.